Mike, dis die Bulls. Hulle sê hulle het 'n sirkel gemaak om my datum laas jaar. Hulle speel nou teen Glasgow Warriors. So wedstryd wat al Vrydag aand is. Maar dis baie groot is 'n herhaling van die eindstryd. En ook baie baie belangrik vir wie kan potensieel tweede eindig, want tweede eindig beteken potensiële tuis semifinaal. So die Bulls teen Glasgow Warriors, 'n groot wedstryd. Is die toer al te lank of kan hulle nog vir enetjie aanhou? Weet jy, dis net vir my die interessantste ding is, behalwe vir die feit dat die Bulls die bordjie sal wil verhang en so 'n bietjie wraak sal kry op Glasgow se tuisveld, dat na, soos jy gesê het, die vorige jaar se eindstryd. Dis my interessant, want ons het verlede week juis gepraat oor, is dit 'n goeie ding vir die Bulls om so lank in daai nuwe temperature, omgewing in die noorde te wees en te klimatiseer ensovoorts, of is dit nou te lank weg van die huis af? Ek wil vir jou sê, ek reken dis meer van 'n nadeel as 'n voordeel. En ek weet baie mense gaan nou vir my sê, "Hoe kan jy dit sê? Jy het nou net gesê." Ek reken 'n ou begin so 'n bietjie verlang terug huis toe. Jy verlang na jou eie oefenvelde. Want ten spyte van die feit dat jy daar is, jy beweeg nog steeds rond. Dis nog steeds tyd op 'n bus, dis nog steeds tyd in 'n hotel. En ek reken dat dit 'n groter nadeel is vir die Bulle as vir 'n tuisspan. Maar ek wil tog dink na die vorige week se uitslae dat die Bulls kan Glasgow klop. Ja.